Goeiemôre almal. Dit is Annemarie hier van Not So Many Albums en ek die krag het nou nie saam met ons gespeel gestaand nie, so ons krag het eers so 10 voor 8 aangekom, so ek kon ongelukkig nie opkom nie. Baie teleurstellend, want ek het al my goed reg gehad. Jy moet die hele cutting guide sny voor jy kan begin, ongelukkig. Daar dit gesê, ons gaan net gou weer deurblaai by deur die album blaai. Dis nie eintlik 'n album nie, dis 'n foubum. Ek het hier ingesny in die papier in en 'n paar blommetjies ekstra gesit, memories. Hier het ek 'n magneet ingesit. Die rede daarvoor is hoe het ek nou die magneet weer ingesit gekry? Genade julle. O, ja, hier het ek 'n magneet ingesit. Baie groot gesukkel gewees om dit los te kry, maar ek het 'n magneet daar ingesit, want die tags was geneig om te val, en ek wou dit nie gehad het nie. So ek het dit daar, ek het ook hier ingesny, en my cut-outs daar gesit. Dit was ekstra gewees, julle het dit, ons het dit verlede week gemaak, en ek het hom net versier aan die bokant. Dan as ons hom oopmaak, het ons 'n lang tag aan die linkerkant. En ons het gewone cut-outs aan die regterkant. Hier het ek 2. Ek het 'n flap links en 'n flap af. In 'n flap op. En dit is magneties verbind. So ek kan nou my 2 automats insit. Maak nie saak waar nie. Jy kan hom in jou belly band sit. En my long tag terugsit. Die tags het ek vir julle gestuur. Dan aan die regterkant het ek 'n gewone waterval, ook met 'n halwe belly band aan die kant of bo-op, dat ek nou net my ander cut-outs daar kon insit. En dan het ek die waterval hier wat so lyk. Goed, ons eerste bladsy lyk so. Ek het ingesny in my papier alleen, my patroonpapier, en dan het ek plek gemaak vir my groot cut-out. So hier is baie plek vir foto's, as jy dit sou wou doen. Hier het ek net 'n klein ekstra stukkie papier ingesit, ook met van die cut-outs, wat so lyk. Jy kan hier journal, as jy sou wou. En dan hier is net 'n stukkie ekstra papier wat ek gehad het, net om vir jou te wys. Goed, aan die agterkant van hom, ek het hierdie pragtige daai by Sonet gekoop. Ek wou net kyk hoe lyk hy, ek het hom intedeel net gesny om te sien hoe lyk hy. En toe sien ek die opportunity om hom daar vas te sit. Hier het jy baie plek vir foto's, as ook hier, of jy kan journaling doen. Dan ons tweede bladsy, ek moet dit eintlik nommers gee nie, want julle sal sien later hoekom. Het ek in 'n pocket aan die onderkant en dan nou ook net van die cut-outs hier ingesit, in steede van om al hierdie cut-outs uit te sny wat ek na regte niks mee gaan doen het nie, of kan doen nie, gaan ek nou net foto's hier kan opsit. In ons pocket, aan die agterkant van hom, het ons dan weer 'n pocket met van die cut-outs, 'n groot tag, en dan hier spasie vir ook vir foto's. So die foto's het 'n prominente plek in hierdie album. Jy kan selfs hier foto's sit. Die volgende bladsy op die linkerkant het 2 pockets aan die voorkant.
dit is basis al aan sy achterkant. Het hy nou weer een flap, wat ek toe nou my patroonpapier oopgelos het aan die boekant hier, waar ek ook kan foutemuts insit. Besop net vir te veel laai. Dieselfde hier, net om vir julle een geleentheid te gee, of vir julle te wys, jy kan dit ook doen. Dieselfde hier, en dan hier het ek net die twee raampies wat in die op die papier was uitgesny. So ek maak hom toe, en ek maak hom toe. Hier is geen magnete nie. Hier het ek ook van die cut-outs uitgesny, en hy het nou plek vir fotomats, soos julle kan sien. So is nou 'n duckspot. Goed, die volgende bladsy is bloot dood eenvoudig so, aan sy achterkant, links, het hy dan nou weer thingamajig. Hier het ek 'n groot sheet craft papier gebruik, waar ek dan nou strips papier geplak het met my fotomats, waar jy kan 2, 4, 6, 8, 10, 12 foto's opsit. Ja, 6, 8. As jy sou wou 4 by 6 opsit, as jy kleiner het, kan jy dit ook opsit. Jy pas net jou maates aan, jou patroonpapier aan, by jou foto groot is. Goed, dan het hy 'n pocket hier, twee pockets, met vir julle so wys, twee pockets hier, wat dan nou oop is, dit is waar hierdie ding in was, dan maak hy oop, en hier het ek dan nou weer net patroonpapier ingesit, of plain kaartstok, maar nog steeds. Goed, hy gaan terug. Die volgende bladsy aan hierdie kant lyk so, hy is 'n flap op en 'n flap af, dan het ek net ekstra goedjies bygesit, wat ek in die cut-out lys op die cut-out dan gekry het. Hier is ook 'n pocket wat jy kan fotomats insit. Hier het ek gewone papier gevat en hom net twee gemaak, soos dat hy soos 'n booklet lyk. Excuse, dan kan jy 8 foto's hier insit. Hier is baie meer plek, maar dit is hoe hy lyk. Ook geen magnete nie. Die bladsy aan die linkerkant dan, het ek 'n klein pocket hierin, is eintlik 'n tuckspot, waar ek ook dan nou groot fotomats ingesit het, wat so lyk. En ongelukkig is my papier klaar, anders het ek hierdie ook mooi gemaak. En hy sit eindelijk lekker stevig daarin. Dan, dit is ons buis van ons boek. Hy het 'n gewone pocket met 'n bellyband. En dan nou hier het hy dan ook weer verskillende groottes. Dis 'n bundel, dis omtrent 'n bondel foto's wat jy kan gebruik. So in hom kan jy 4, 8, 12, 16 foto's sit. En dis baie. 18, 16, 17, 18, 20, 22, 24 foto's in hom alleen. En daar's nog plek, jou bellyband kan nog vat. So, dit is hoe die album lyk. Hy blaai eerste links, ag regs, dan links, dan weer regs, dan links, dan weer regs, en ek maak hom toe. Like so. Sien, nou het my twee goedjies weer, en hy het gehak hier op die. Ek sal hierdie eense plek nou soek. Ek gaan hom net voorlopig hier insit.
Goed. As jy nou begin. Hier is ons album, soos ons om verlede week gelos het, ons vouwbum. Die enigste ding is, jy kan nie hierdie opsit, as jy nie hierdie patroonpapier opgesit het nie. So ek los om een kant, ek sit om heeltemal een kant, ek gaan nie nou om aandag gee nie. As jy om oopmaak, as jy alles gesny het, soos wat ek het vir jou gegee het, sal jy sien, ek het vir jou mooi instructie gegee. Jy het 'n back base page, dan het jy 'n extra base pages on spine, 'n extra page left, dan begin ons by ons add-ons. Nou ons add-ons is dit wat ons extra gaan bysit. Hierdie grootes is ons pages. Ons add-ons het net nommers. Hy het nie, hy is nie 'n page nie. Goed. As ons kyk na hierdie, gee, base page middle, het ek hom gemerk, so ek weet waar ek is. Ons het 'n pocket vir die onderkant. Kom ons doen dit eers. En ons het 'n belly band. Ons het ons fold out. Ag ons foutemat en ook 'n ander foutemat. Jy kan nou natuurlik soveel foutemats insit soos wat jy wil. Goed. Dan het ons H. H kom regs. Kom ons sorteer dit net eers dan uit. U kom links. Nee. K kom links. L kom regs. I kom links en hier kom regs. As jy dit so het, so I, K, 1K kom links. J, L en H kom regs. As jy dit eers so het, gaan jy verstaan wat ek vir jou nou kan vertel. So ons los hierdie nou net een kant, een kom links, een kom regs, ek sit dit so weg. Dan concentreer ons net eers op ons base page onder. Met burnish. En daar is baie kere wat ek dit nie sê nie, julle, maar as jy jou hoeke van jou pocket sny, moet jy seker maak dat jy hom so sny, dat hulle nie raak aan die binnenkant nie. So as ons hom sny, en ons burnish hom. Dan moet hy nie aan mekaar raak nie. As hy aan mekaar, as hulle oor mekaar is, dan veroorsaak jy balk op jou, dis te veel papier, dis eintlik wat balk moes dit maar is. So, sny hom so, dat hy net by mekaar kom, daar. Ok. Ons sit ons pocket vas.
En dan so in die middel. Jy moet maar, wel, jy kan maar, jy kan maar meet, kom ons meet nou maar. Sê, dis 2,5 van bo af. En wat jy ook kan doen, baie keer sien ek, ek werk skeef. Dan kan ek kom merk, 2,5. Julle, ek is nie sonder foute nie, nee. 2,5, en dan sit ek my bellyband vast. My enigste probleem is, ek vergeet van die potloodmerk, dan kom, gaan veel kom nie uit nie. Twee en half. En daar is ons bellyband. Die stikke wat ons hier moet inset. Al wat ek met hierdie gedoen het, ek het net 4 van hulle gesny en met 'n braad vasgesit daar. Jy is meer as welkom om dit te doen. Andersins kan jy net een insit as jy nie so baie foto's het nie. Hy moet nou maar net eers goed droog word. Goed. Ek moet net my breidse boksie uitkry. En ek het nou al my boksies weggekry, ek sit alweer met die ouwes. Dan gaan kyk ons na left half page. Dit is, hierdie is ons halwe bladsy. This is our half page. This is our half page right. Goed, nou sien ons het 2 belly bands, 2 flappe en 2 flappe. Hoe jy dit gaan uitken, is as jy jou bellybands omvou. En jy kyk waar pas hy. So hierdie is ons bellybands flappe. So hulle, dit is N. N en O loop saam en M is aan die binnenkant. Die M. Jy sal sien ook, hy is bietjie korter as die res. So M, kom ons sit gauw vir M vas. Onder. En hoe meer jy burnies, hoe mooier is jou album aan die einde van die dag. Goed, reg oor mekaar, aan die, as jy meet, van hier na daar, sit hom vas. Dan gaan ons eers ons oor op ons N vastsit, voor ons om in die boek plak. Dwars.
Ons krag gaan nou alweer 8 uur af tot 12 uur. So dit is ook omdat ek so baie vroeg gou-gou die video maak en opsit. Dan dieselfde met die volgende een. In en oor. Sit hom in die middel vas. Weet men of meer, jy het nie 'n presiese streep nie. As jy sou wou, kan jy 'n streep trek, maak nie saak nie. Vou hom om. Sit hom vas aan die linkerkant bo, kwart duim onder ons flap van bo. Like so. Dieselfde met die onderste een. Julle sal ook sien, hy werk presies uit. En ek kan sien wat ek maak. En julle sien hulle kruis mekaar net lekker. Goed, dan gaan ons 'n magneet hier sit en ons gaan 'n magneet hier sit. Sit 'n magneet hier en 'n magneet aan die onderkant. Ek gaan dit merk. Dan weet die een wat hom kry, dit is waar die magnete moet kom. Goed. Die volgende een is ons regterkant. Ek moet sien waar is hulle. Dit is die extra page right. Ek moes eintlik gesê het ja, wel half page right. Hy het 'n gewone belly band, 'n closure by. Dit is DD en CC. Al hierdie is CC. Goed. Ek gaan almal eers omvou. Ek kan dit so half-half gelyk burnish. Hoe platter, hoe mooier. Goed. Nou kan ons dit begin vassit aan die regterkant en soos julle kan sien
wat ek gedoen het hier, omdat ek my waterval aangesit het, het ek bloot dood eenvoudig vir myself 'n 3/8 duim strookie gesny en tussenin gesit. Die ander manier het ek nie na die dag genoem, het die mense washi tape daar gesit. Maar ek het nou nie sulke mooi washi tape om by hierdie kleurskema te pas nie, dus kom ek dit nie doen nie. Goed. Die heel eerste foto met wat jy vas het van jou waterval, wat er hoe hy gaan wees, in die middel langs die kant, wat ook al die geval mag wees. Goed, die volgende een, julle, daar is honderde maniere hoe jy kan seker maak dat jou waterval reg en gelyk is. Ek het net een manier en ek wys hom vir julle. Ek sit hom neer. Ek vou net neer. Ek plak hom nie. Ek druk hom nie plat nie. Ek sit my voorste een, my vorige een op en sien en check dat hulle gelyk is. Dis die enigste manier hoe ek my waterval reg kry. Dit is ander maniere wat vir ander mense werk, vir my werk dit so die beste. Die volgende een. Die volgende een. Ek maak eerder dubbel seker dat hy skeef is. Ek het almal geplak dat hy skeef is, omdat ek alles losmaak. En dis nie lekker nie. Jy plak hier, ek dink hier 6. En die laaste een. Kan julle sien hy skeef? Kan ek teruggaan? En omdat ek hom nie heeltemal geplak het nie, kan ek weer gaan kyk. Sien ek, hy is nou min of meer reg. Dan my belly band aan die onderkant, ag my closure, sit ek in die middel, like so. Dit is DD, skies ek het dit al gesê, goed, so. Ek sit altyd my magneet op die tweede tag. So hier gaan ons 'n magneet hê en hier gaan ons 'n magneet hê. Sodat hy
lekker stevig kan wees hier. So jou magneet kom op jou tweede tag. Goed. En nou wil ek net eers om vir myself vasmaak, dat dan nie al die plekke heen flap nie. Like so. Kom ons gaan nou na ons binnenbladsye toe. Ons begin met ons rechterbladsy, nommer H. Dit is ons eerste bladsy, wat ons mee gaan begin. Jy sal sien, hy twee skoorlyne baie na aan mekaar. Bly jy met op al twee skoor. En dan gaan jy sien, ek het hom, dat jy net wys. Reg langs my vou hier gesit. Nie op hom nie, net langs hom. OK? Dan van daar af gaan ons dit weer bepaal. So, ek sit my gom. Kom eers op my eerste vou. Sit ek my gom. En ek sit hom reg langs my vou. Nie op die vou nie, maar reg langs hom. So hier is my vou, hier is my, hier begin my bladsy. Goed, dan doen ons bladsy L. En ons is nog steeds aan die rechterkant. Goed, bladsy L gaan direk agter bladsy H. Like so. Ons sit hom neer, ach, ons sit ons gom. Sit hom direk agter die vorige een. Sit hom, vou sy vange weer netjies, like so, so daar het ons nou twee. Die volgende een is dan nou hier. En jy sal sien, jou binding bly verskil. Jy gaan dan nou weer agter L. Net die breedte, net hierdie breedte gaan hy daarin. OK.
Goed, hy gaan weer achter L in. Precies achter L in. Like so. Dan is ons rechterkantse bladzijde in. Ons linkerkantse bladzijde gaan ons precies die cellen hanteer. Wat is die? K. K gaan ons eerst links in L. Ach, is die I langs. Goed, ons doen precies dieselfde as wat ons gedoen het vir Hoe is my bladsy kleiner? Nee, dit op my plak. Nee, hy is reg. Ek dink ek het hom verkeerd geskool. Nee, hy is reg, hy is reg, hy is reg. Goed, en ons I kom dan nou weer reg achter K. Like so. So, kom ons probeer om te maak. Hy gaan eers rechts, dan links, dan rechts, dan links, dan weer rechts. As ons hom ophou, sal ons sien, hy is reg. Jou bladsy grootte verskil. Excuse. Dit is wat saak maak. Reg. Dan, as jy gedoen het, soos wat ek gevra het, jy moet doen, of gemerk het, soos wat ek wil gehad het, jy moet merk. Ek gaan dit gauw met julle deurgaan, en dan is ons klaar. Kom ons begin by L. Nee, nee. Half page inside het ons gedoen, M en een O, dan het ons L. Hierdie is ons L add-ons. As jy dit gedoen het, so, precies soos wat ek vir jou gewys het op jou cutting guide, is jy 100% reg, as jy dit so kan doen. So in ander woorde, van P tot S, aan die onderkant, hier,
gaan jy precies weet wat ons volgende week gaan doen. Die volgende een, dis is ook wat ek vir jou geskryf het, L add-ons, want ons gaan L in ons boek soek, en ons gaan dit op L plak. As jy sal wil, kan jy aangaan, ek waarborg nie dat jy dit gaan reg doen nie, alhoewel ek het mooi beskryf het, dan het ons die K back add-ons. Dis nou weer van I, T, I, V. Dit is ons K back. Ons H add-ons. Het ek nie gesê nie, ons maar kyk waar is dit, en dis dan nou W en X. Ons I, front, add-ons, is dan nou I, I en Z. Add-ons back, van I, dis dit, en dan nou hier add-ons, dit is BB, add-ons van I, ja is AA, en add-ons van hier is BB, as jy verstaan wat ek bedoel, anders ter wag, tot ons volgende week klaar maak, ek gaan net my goed hier insit, sodat ek weet alles is hier. En dan sê ek vir eers fluit fluit, my story is uit. Julle moet 'n mooi week verder hê. En ons gesels volgende week. As ons krag het, is ons daar. Andersins gaan ek weer opneem. Baie dankie dat jy saam met my gekuier het. Dankie dat ek by jou kon kuier. Julle moet 'n baie mooi week hê. Bye bye.